Hierdie gedig noem ek Christus was siekig koi koi. My Anu, setel van my waarde. Ons Skepper was teenwoordig elke dag. Die maan het ons beskerm teen die magte van die nag. Maar hulle geloofsleeg is 'n vreemde praktyk. Hulle God dwaal in 'n boek en kleef aan die stene van sekere geboue. Wat 'n soort skepper is die wat mens al ewig moet besoek? Hulle noem hulle self Christene en sy woord het ek gelees en dit het my laat wonder. Is hierdie Hollands manne gereed om sy volgelinge te wees, om vreemdelinge lief te het, om teen dominasie te verset? Is hulle geloofsheld se wet? Christus was seker een van ons. Hy was immers deur Johannes die Boesman gedoop, wat nes ons mense wille heuning eet en die stofpad kaalvoet loop, nes ons van hulle menslikheid gestroop.